En dan, toe die donderdag by die selgroep, toe vat een vrouwtje my hand en haar oor raak, en toe weet ek die Here impart iets, en ek is nieuwsgierig, ek wil weet, en ek wil nou weet, en ek wil alles weet. En, toe sê sy vir my, ek sien jy sit op een blaar, maar die blaar is jou boot, en jy gaan by die rivier af, maar dit is amper soos een supertube, dit is golwe, dit is draai en alles, maar jy is so content. En jy sit kruisbeentjies en jy het hierdie Aussie wiki op jou kop en jy het een backpack en een kamera om jou nek en jy is net happy. Want jy weet wie is jou God. Toe sê ek, dankie Here, daar gaat ons. Dus ek en jy backpack, daar gaat ons. Ek is ready, kom ons gaan. Here sê waag, ek sê nie, oké. Okay. Die week daarna, toe ontmoet ek hierdie man. En ons kom by die selgroep en het was soos ons afsluiting basis gewees. En ons het een kunstdag gehad en Denise sit langs my. Ek sê vir wie is die? Ek ken hom nie. Sy sê nie, ek ook nie. Ek sê, wat kom jy van ons? Ek sê, nee, ek weet nie. Ek sê, nee, oké, okay. Nou sit ons maar, en hy begin met te praat, en nou is ek nieuwsgierig. En hoe meer ek en hy begin praat, hoe meer lees hy foon, of iemand praat met Tom of iets, en ons kom net tot een gesprek mee. Hy vraag toe die pen, geef hom die pen, en ek dacht, ach, los het net, dit is nou nie tyd om met hierdie man te praat, nie, so just leave it. En ek en Denise is daar op ons eie mission. En dit is waar, ek en Denise toe een bietjie verdwijn, en kom toe terug, en ek sta toe by ontvangst, en hy kom voorbij, en ek kan nie roet wees met ontvangst, dan ek nie, so dan praat ek maar klaar. En toe ek sien Denise sit by hom, toe sit soos gegrind, maak hy koffie en hardloop. En Denise kyk op en sy wys my, sit in die middel, ek sê, yes, okay, sit in die middel. En nou probeer ek nou meer oor Aussie, ek is eintlik net in trek oor hierdie Suid-Koreaanse sendeling en ek het vraag en ek wil weet hoe, wat en waar en waar kom jy vandaan en wat gaan aan. En ek praat, maar hoe meer ek begin praat met sy verhouding met God, hoe meer tik Denise my hand, want sy het elke dagboekie van my gelees en is precies amper woord vir woord wat aan my dagboekie stond en ek kyk ons ek sê, wat gebeur nou nie? Sy is net weet nie, hy is ok. En hy bly praat. Op een stadium kom soep dan die halte om, en sy vind hom toe. Dit was 2 ure later, sy sê, Lawrence, ek dink ons moet gaan, die ek weet ons, sorry. Jammer dan. 4 bekers koffie later, 2 ure later, daar so is hy op pad, maar net voordat hy opstaan om te loop, toe voel ek nie, die Here druk my so op die bokop, en hy sê vir my, dis jou man, en ek val amper van die bank af. En ek sê, nee, ok, ons gaan maar later praat hier, en ontstap, en ek het in die stap kantoor toe, en ek sê, wat jy gehoor? Sy sê, ja, ek soos, wat het gebeur? Sy sê, ek weet nie, maar is een goeie gevoel. Ek soos, ja, stap ons verder, en ons praat er nie verder daar, nie. En, tel gelaat, sy het toe nou in een baie geestelike spontane oomblik die man sy nommer gekry, en ek was baie dankbaar daaroor, want sy foon sy batterij was pap, en my net in die kantoor gelees, so ons kon toe nou nie daar en dan daar sy nommerkies kry nie, maar dankie, Denise het al foon gehad. Eventueel kry ek die nommer, ek stuur vir my boodskap, maar hierdie gesprek loop net dood, soos in dood. Soos ons traai maar niks gebeur nie. Toe dacht ek, wel los dit, maar daai dag, ek het my gewaas, en nie los dan. Toe staan ons daar so, en by die profetiese groep toe, hy sy testimony lewer oor Suid-Korea, en ek kry toe hierdie gesig van die Here af, waar hy dier die straat loop, maar ek sien letterlik net die voete van Jesus met die leersandalkies, en hy stap dier die straat, en die mense word genees, en die mense word gered, en he's just walking Jesus steps, en daar gaat hy, en ek is so stom geslaan, ek staan, en ek is krokodiltrane, en ek is soos, my Here, ek soek dit, ek weet nie wat ek soek nie, maar ek soek dit. En toe ek by die huis kom en ek sien sy profile pic op WhatsApp, toe sê ek, my Here, hierdie man het Holy Spirit glow, en dit is al waarvoor ek nog heel te bid, is Holy Spirit glow. En ek wil dit hê, maar ek wil nie my hele lewe lang wag vir dit nie, so wat moet ek doen in order om my leertjie te klim, om by die Holy Spirit glow uit te kom, want ek wil dit hê. Ek is baie, ek wil hê, maar ek soek geestelike goed, en ek soek dit. En ek is soos een kind, ek hou nie op nie, ek trek papa sy rokspankie, ek is soos, ek soek het. En daar los ons dit, en ek is net soos, ok, maar Here, ons moet nog praat oor hierdie man story, ek het dit nou nie vergeet nie, daar sit nog daar. En die Here sê vir my, maar is jou man, toe sê ek my, hoe kan dit wees, ek soek nie een man nie, hoe kom ek een man nie, ek wil nie een man nie nie, wat is dit, ek dink hy is awesome, maar kan ons nie as een vriendskap gaan en hierdie ding doen en ek nou leer wat ek moet leer of hoe nou ook al en die Here sê vir my nee. En die Here was baie genadig teenoor my, want ek het vir 3 ure letterlike tantrum gegooi vir die Here, waar ek gelag het, gehuil het, gespring het, gerol het, gehoop het, gealles. En toe daai 3 ure verby is, toe sê die Here, ok, nou dat jy rustig is, hoor wat's my plan vir jou. En die Here sê toe vir my, ok, ek
ek wil hê jy moet 'n man hê, maar ek wil hê jy moet die man hê. Want dit is die man wat ek vir jou wil hê. Ek berei jou vir hom voor en ek berei hom vir jou voor. So dit is net soos julle word vir mekaar voorberei en wees net rustig. Dis nog nie die tyd nie. Ok, Here, nou wat nou moet ek nou doen met hierdie inligting intussen? Here sê wel, jy moet jou taak volhard. En as jy jou taak volhard het, dan jy moet eers gereleased word van wat ook al daar is. Dis ek nie eens reg. So stap ek toe na my paadjie saam met die Here en hy stap toe sy paadjie saam met die Here. Hy was toe intussen in PE en hy is toe nou terug in Klerksdorp en so was ek toe nou die 20ste Desember met die weirdste lewenspaadjie ever. Word ek toe gereleased van maar soos in alles. En ek is so excited want ek weet, ek is nou gereleased, maar ek weet nie wat nou nie, maar ek weet net ek is opgewonde want ek is nou gereleased en jy mag net vir ek net een dingetjie sê voordat jy probeer sê. En dan ja, yes, gereleased. Sê maar eers jou probleem. Ek kan net aansluit want sy gaan nou sê, moet ons toe nou begin gesels by die Kersfeesdienste. Jy weet, omdat ek gehoor het, ek gaan trou in 4 maande en al die profeseer. Elke oggenddienst en elke aanddienst, dan sê ek, Here, waar is die vrou? Stuur die vrou. Dan kyk ek so in die kerk en sien ek, hulle is jong, hulle weet, hulle pa gaan my slaan. Hier is nie een vrou hier van my nie. En regtig, en ek onthou, ek het daai woensdagoggend, het ek so gesê, vrou, in die naam van Jesus, kom nou. Jy weet, ek het dit so ernstig gebid. Maar toe sê ek vir die Here, Here, ek los dit nou. Want dis Kersfees en ek, dis net vrou, dis, ek, jy weet, ek vang nie eers die preke lekker. En woensdagochtend sê ek vir die Here, ek sal na Kersfees weer bid. En dit is toe nou, dit is die 20ste. Nee, dit was die 21ste. Goed, dis die 21ste, jammer. Die 20ste was ek gereleased gewees en dit was al die antwoorde waarna ek gesoek het om rustig te wees in my gees, het ek op die 20ste gekry. En 10:00 daai aand het ek my laaste antwoord gekry en sê die Here slaap nou. Toe sê ek ok. En die 21ste, toe word ek 6:00 die oggend wakker en die Here sê vir my stuur vir Lawrence 'n boodskap. Sê ek, Here, dis vroeg, kom ons gaan drink net eers koffie, want dis bietjie vroeg hierdie. En ons gaan drink toe koffie en nou probeer ek dit uitstel want nou dink myself my huis mos 'n jagter, hy moet mos nou met my kontak maak. Ek wil mos nou nie met hom kontak maak nie. Dit voel net nie reg nie. Party goedjies moet maar old school bly. En die Here sê vir my nee. Ek sê, hoe nou? Die Here sê vir my nee. Jy gaan na hom toe gaan. Ek is soos, ok. 1:00 daai middag, toe sê die Here, nou stuur jy vir hom 'n boodskap en nie 'n minuut later. Toe sê ek, ok Here, maar wat stuur ek vir hom? Sê die Here, vra vir hom, hoe gaan dit? Toe sê ek, ok. En ek vra toe vir hom, hoe gaan dit? En Michelle, lewende woord, want ek weet nie of hy my nog kan onthou nie. En dan dadelik reply hy, en ek is soos, wow. Ok, dit was vinnig. En ons gesels toe en die Here vra sê toe vir my, vra vir hom wat met Kersvader vir hom onder die boom los. Ok, dit is weird. Maar ek doen ek toe, nou strek nie meer nie, nou doen ek dit. En hy reply toe en hy sê, ek soek 'n vrou om mee te trou. Ek sê, ag, fantasties. Hy sê, wat soek jy? Ek sê, dieselfde, ek soek liefde. Ek sê, hy sê, maar ok, dan moet ons gesels. Toe sê ek, nou ja, toe laat ons gesels. En toe gaan dit nou so aan en alles en ons begin so praat oor Suid-Korea en die sendeling. En oh, dit was goed. En hy sê, jy moet net weet, sending werk is nie glamorous nie. Jy gaan op die grond slaap, jy gaan min, jy gaan, nou gee ek hom nou grasie dat hy nou maar klaar praat. En toe hy nou klaar is, toe sê ek vir hom, ok, ek het een vraag, eintlik 2. Hy sê, wat is dit? Toe sê ek, is daar 'n vloer om op te lê? Hy sê vir my, ja. Toe sê ek, as my kop seer word van die harde sement, kan ek hom op jou maag sit om te slaap? Hy sê, ja. Toe sê ek, nou wat is die probleem? Laat ons nou net gaan. Toe sê hy, ons moet praat. Toe sê ek, nou ja, laat ons praat. Dis maklik, laat ons praat. En so het ons toe nou begin praat en ons begin toe baie praat. Papa spot en sê sy foon het geklink soos 'n masjien geweer. En myne is op vibration want ek hou nie van die geluide nie. En so myne was op 'n stadium as op die tafel geluid was ons en die 24ste Desember toe was ek by Fransai gewees en
Het was een lieflijke dag, maar op een stadium was er die vreemdste weer. Het eerste keer heb ik een zwart wolk opgetrek en het was net saus weer. En toen het wegtrek, toen is dit blauw licht, maar dit blij reen. En ek rok toe ek zat en ek gaan staan by die voordeur en ek neem hier die kiekies. En ek probeer, maar die goed laat verskriklik slag en ek kan het nie verstaan nie, maar ek probeer. En sy begin op een stadium huil. Nou, my liewe sissie is van die fantastische mensen sy huil nie in die publiek nie. Sy sal altijd kom toe gaan en dan kom die deur toe maak en een paar truikjes aan en af en kom sy uit en dan sy weer gepolish en gealles en dan sy is die toonbeeld van wow. En die dag sit sy by die kombuis toch en maar sy huil en sy kan dit keer en ek sê vir wat gaan aan? Sy sê, ek moet jou sê, ek moet jou nie sê nie, ek moet jou sê, maar ek mag nie jou sê nie, ek weet nie wat om te doen, ek is soos elke klein iets, ek mag nie sê nie. En ons los het toe en ons gaan aan. En sy sê vir my, die geskenk wat ek vir jou wou gee, kan ek jy nou vir jou gee nie, ek moet so gauw gaan anders geskenk. Ek soos, wat sê, ek mag jou nie sê nie, ek mag jou nie, ek soos, ok, spuit jy my kaar, kom ons hou dit, ek sal die krokodiltrane huil, en dan gaan ons aan. En so kom kersdag gaan voorbij, en so kom die 26ste, en die 26ste gaan voorbij, die 27ste. Nadat ons al vele pogings aangewend het vir my om by hom uit te kom, want ek wou so graag die kerstrok gesien het met die liggies en die instrumente en goed, dit het nie gebeur nie. Toe los ons dit, en hy soos, kom die 30ste. Toe sê ek, ok, fantastisch, dan kom ons die 30ste. Alles werk net perfect uit vir die 30ste, ek is die 30ste in Portable. En ek was 2 weke voor het geseend met een kliënt en ek het precies net genoeg geld gehad vir een one-way bus ticket Portable. Dus ek soos, jyre, ek hou aan hierdie geld vast, as dit even is, asjeblief, laat het gebeur. En die vrijdag, die saterdag, was die dag.